altyd groen vingers. Sy maak tuin dat dit klap en sy is baie goed daarmee. Ons het altyd vars groente uit die tuin uit, vars blomme in die huis en ons huis is by verre die een met die mooiste tuin in die hele straat. Dit voel al hoe meer asof my vrou meer aandag en liefde het vir haar plante as vir my. Sy praat met hulle en speel selfs musiek in haar kweekhuis om die plantjies aan te help. Is dit normaal? Philip, Philipolis. Is normaal, ek praat dan so met myself met die blomme, wat ek sê, ek nou vandag gaat jylle verkoop. Dan kom maar iemand as, dan koop hulle te rerig, hulle verkoop. As jy praat met die blomme of met die plante of die groente, hulle hoor vir jou. En as hulle, soos die rose, as dit nou pap raak en ek tip hom om en hy wil nie stuif raak, ja, raak hy nie stuif. Want hy het nou sy tyd gehad. So as jy mooi praat en wil een mooie hendel, dan weet ek het. Van my collega's sing vir die blomme. Ek ben daar van my collega's wat skel met die blomme. Soos bijvoorbeeld, jy gaat vandag uit my fucking emmers. Jy gaat rerig vandag, ek is nou gat vol van jou. Waar ek het nou gat van niet weg, maar jy gaat uit die emmers uit. So my man het tou opgegee, Philip, so gee jy ook maar tou op, want jy gaat niks die jou Oscar in nie. Die liefde vir die blomme wat ek het, ko eerste. Die liefde vir Philip se vrou, met die tuin, ko eerste nou.